Hierdie seun het groot idees gehad oor wat dit wou sê, wat dit jou wou laat weet, laat sien. Hierdie seun wil jou oë oopmaak vir die vreugde wat leef in die vreemde geselskap van verlies. Wou seker maak om jou te vertel, sodat jy nie vergeet nie. Dat ten spyte van hoe lank dit afwesig voel, ten spyte van hoe stil dit word, vreugde nooit ver van jou af was nie. Om ruimte te hou om die lewe te vier, om wag te hou oor jou, om te neurie soos dit waak oor jou. Maar nou dat dit tyd word om dit uit te spreek, nou dat dit tyd word om hierdie woorde op jou wenkbraue neer te lê, op jou kloppende hart, is al wat hierdie seun kan dink om te sê. Kyk, jou lewe 'n kers, hierdie dag 'n vuurhoutjie. Trek dit en kyk wat brand. Watter vuur kom sing in jou? Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Despite all the darkness, human hope is based on the instinct that at the deepest level of reality, some intimate kindness holds sway. This is the heart of blessing. The world can be harsh and negative, but if we remain generous and patient, kindness inevitably reveals itself. Despite all the darkness, the world can be harsh and negative, en weet ons dit nie op die oomblik nie. En mense kan dink dis nie die regte tyd om 'n seën uit te spreek nie, want daar's soveel ruimte vir woede, vir righteous anger op die oomblik. Dinge is nie soos dit moet wees nie. Die wêreld is nie soos dit moet wees nie. En ons hou dit vas, saam met die wete of die instink dat daar 'n diep onderliggende, alles deurdringende goedheid is. Alhoewel die woord kindness, die betekenis daarvan en die blote klank daarvan het nie vir my sy gelyke in vertalings nie. Ons praat vandag oor seën en die woord blessing, soos dit nageboots word in die klank van die ou Engelse woord blessing, beteken om te heilig met bloed. Die woord klink byna abstrak, soos 'n ding van die lig, blessing, maar in sy oorspronklike betekenis was dit onlosmaaklik verbonde aan lewenskrag, aan bloed. John O'Donoghue, wat van die mooiste seëninge geskryf het, dink ek, wat ons tot ons beskikking het, saam met Jan Richardson, sien dit ook as 'n sirkel van lig, wat jy in jou ontmoeting met, of in jou gebede vir iemand rondom hulle kan trek. So plaas jy hulle onder die beskerming en guns van God. Dit word veel meer as net 'n gewone groet of omhelsing. Hy skryf dit so, hy sê, it opens a door, a different door in human encounter. One enters into the forecourt of the soul, the source of intimacy and the compass of destiny. Om die treffende beeld van Ocean Vuong, een van my gunsteling skrywers, te gebruik, hy sê dit is om die skoene van jou stem uit te trek en op die heilige grond
van iemand se lewe te gaan staan. Om jou stem, jou wese kaalvoet te maak, omdat jy 'n diep besef het dat jy hier, soos Moses, by die brandende bos met God te maak het. Ons ingebore hinkering na die ewige, wat ons lees in Prediker, die ewige wat in ons harte geplaas is, ontvlam ons verbeelding om te seën. Ongeag van hoe jy die ewigheid beskou, hou die mens se hart aan om te droom van 'n staat van heelheid. 'n Plek waar alles bymekaar kom, waar verlies goed gemaak word op 'n manier, waar blindheid visie word, waar skade omhaal word deur genade, en waar die harde arbeid van om 'n lewenspad te loop 'n soort tuiskom sal beleef. Die Jode het daarvan gepraat as shalom, nog steeds shalom, en ons nou lees daarby en via ook noem dit heilsaam. Jy sal die Engelse woord daaroor wholesome, maar dis amper nog mooier in Afrikaans. Dis heil en dis saam, en dis eintlik wat 'n seën doen. Om 'n seën uit te spreek is om van hierdie heilsaamheid uit te giet oor iemand. Jou siel het seën nodig, en het nodig om te seën. En dis nie net 'n Bybelse ding nie, dis 'n mens ding, dis nie net 'n geestelike daad nie, dit sluit die liggaam en die hart en die verstand in. En ongelukkig stel 'n groot deel van die Christenkultuur seëninge, of dan #blessed, gelyk aan voorspoed en gesondheid en oorvloed. En terwyl dit sekerlik 'n versoeking is om sulke geskenke te verbind aan die guns van God, hou dit 'n soort verraderlike gevolgtrekking in, dat die vir wie die voorspoed nie verveel nie, soos ons mense dikwels op hulle verjaarsdae sê, mag die voorspoed jou verveel. Die wat siek is en gery word deur die ongeluk of gebrek aan oorvloed, dat diegene nie die seën van God ontvang het nie. Seëninge draai dikwels hierdie wanopvatting op sy kop. Soos Jesus in die bergpredikasie. Die hele bergpredikasie draai hierdie opvatting op sy kop. In plaas daarvan om 'n barometer of 'n maatstaf van God se guns te wees, ontmoet 'n ware seën ons meestal in die plek van ons diepste nood, ons grootste desperaatheid, ons duidelikste tekortkoming. 'n Seën soek ons dikwels op waar dit moeilik geword het om die voorsiening van God raak te sien. Die tye wanneer God se welwillendheid nie so wel voel nie. Waar die goed, die onderliggende goedheid nie so goed voel nie. Waar die goed waarvan pyn en verlies gemaak is, juist die inhoud word van ons hoop. Seën lyk ook dikwels soos 'n paradoks. Dit is diep gewortel in die rou materiaal van ons lewe, die werklikheid en die oomblikke die werklikheid wat jou realiteit beslaan. Maar, of eerder dan, 'n seën sê ook, daar's meer. Dit belig die verband tussen die heilige en die gewone. In een van Breitenbach se gedigte skryf hy so, of miskien is dit wat ek daarin gelees het, en dit was heilig, sonder om die oë toe te maak. Ons alledaagse word heilig. Seëninge klink dikwels poëties, want dit is pulsend met ritme en vol woorde wat ons aandag gevange neem en wakker maak vir die heilige wat in ons midde aan die werk is. En tog is daar geen magic
aan 'n seun nie. 'n Seun wil ons nie fix nie. Dit sal nie op sigself die oplossing bied vir ons pyn of moeilikheid of die skade ongedaan maak wat ons gemaak het of ontvang het nie. Dis 'n kanaal van genade wat die kapasiteit het om jou oë oop te maak sodat jy die uitgestrekte arms kan raak sien en herken van die een wat jou in liefde geskep het. In wie se diepste hinkering dit is om jou heel te laat wees. Dit is die hart van seun. Om te glo in seun is om te glo dat ons hier wees, my blote hier wees, jou hier wees, ons teenwoordigheid in die wêreld, die eerste geskenk is. Dis die oerseun. Rilke het gesê, hier's, nou kan my Duits is 'n bietjie vertraag, ek gaan dit sommer onmiddellik in Afrikaans vertaal. Hy het gesê, net om hier te wees, is so geweldig. En dis iets wat ons soms onthou en baie vergeet. Ons het een aand laat gery van iewers af huis toe. En ewe skielik het Sebastian my oudste regop gesit en hy het gesê, wow. En toe ek vra wat is dit? Hy sê, mama, dit is so amazing om te dink dat ek 'n mens is. God kon besluit het dat ek daai boom moet wees. En as ek 'n mens, of daai sand wat onder die boom lê, een van die sandkorrels, maar ek is nie, ek is 'n mens, en hy het so in homself begin vat, aan sy vel, aan sy mond, en het oor en oor gesê, wow, net om hier te wees, is geweldig. Seun is sien. Dis nie net gerig daarop om jou tot hulp te stel, en na jou om te sien nie, maar om jou te sien. God het die aarde gesien en geseën toe hy dit geskep het, en God het gesien, dit is goed. God het Jesus geseën aan die begin van sy bediening met die woorde, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. 'n Seun sê, I delight in you. You give me joy. Dis om jou te verlekker in iemand se blote teenwoordigheid, voor hulle iets gedoen het, voor hulle iets bewys het. Dis om vir hulle te sê, daar's niks wat jy hoef te wys nie, daar's niks wat jy hoef te bewys nie. Om 'n behaag te skep in iemand, om verruk te word, verbly te word, deur hulle hier wees, om te sê, dit is vir my geweldig. So om te seën, moet dis ook, en veral, buite die kerk se mure gebeur, in die huis, in die slaapkamer, in die klaskamer, by die werk, en veral, nie net vir iemand wat lyk of hulle lus het, om jou seën te ontvang nie. Neem die meeste tieners as 'n voorbeeld, dit is nou 'n wille veralgemening, of die knorpot so met wie jy 'n huis deel, dis nog 'n aanname. Hoe minder dit lyk asof iemand geseën wil word, hoe meer het sy siel seën nodig. Ronald Rolheiser het so geskryf, hy sê, when the young people in our lives give us the impression that they neither want nor need our blessing, is precisely the time when, ironically, they probably need it the most. Their very aloofness is partly a symptom of the lack of blessing in their lives and a plea for that blessing. We need to give that blessing. When we bless the young, especially when it seems that they do not want our blessing, we help lift a congenital constriction off of their hearts, like a mother cow that has just given birth to a calf, turning around and licking the glue-like constricting afterbirth of her young. Om te dink, ek is maar net hier, wanneer jy saam met mense is 'n mite. Jy is nooit maar net hier nie. Jy kan deur jou blote teenwoordigheid vir iemand sê,
Ek skep behaag in jou. Jou blote bestaan, dat jy hier is vir my 'n bron van vreugde, of jy's niks werd. Jy's nie my aandag werd nie, jy irriteer my, jou bedrading clash met myne. Die klank wat jou siel maak, raas. Jy beliggaam seën of vloek. Auden het hierdie baie mooi gedig geskryf. Hy sê, follow, poet, follow right to the bottom of the night. With your unconstraining voice, still persuade us to rejoice. With the farming of a verse, make a vineyard of the curse. Sing of human unsuccess in a rapture of distress. In the deserts of the heart, let the healing fountain start. In the prison of his days, teach the free man how to praise. En jy hoef nie 'n digter of 'n seënskrywer te wees soos die mense wat ek nou hier aangehaal het nie. Die einste John O'Donoghue skryf, perhaps we bless one another all the time without even realizing it. When we show kindness to another, we are setting blessing in train. There is a way in which an act of kindness becomes an independent, luminous thing, a kind of jewel box of light that might conceal itself for days and years until one day, when you are in desperate straits, you notice something on the floor at your feet, you reach for it, and you discover exactly the courage and vision for which you desperately hunger. Dit is wat ons vir mekaar kan gee voor ons monde oopmaak. Net deur blote kindness. As ons die taal van die siel, waarvan seën so 'n integrale deel vorm, kan leer praat met ons stiltes, met ons gebare en selfs met woorde, kan ook ons afwesigheid, miskien vir 'n kort tydjie, of die langer soort, wanneer ons nie meer 'n liggaam hier op aarde het nie, kan selfs dit vir mense tot seën of vloek wees. Mag ek jou uitnooi hierdie week om tot seën vir iemand te wees. Jy hoef nie eers 'n seën uit te spreek nie, alhoewel ek dink dit so kragtige ding is tussen twee mense wat kan gebeur. Dis 'n daad van intimiteit wat verder strek as woorde. Maar sonder woorde, die uitnodiging, mag kindness. As iemand 'n mooie vertaling daarvoor het wat dieselfde gaan lê in 'n mens se lyf, laat weet my asseblief. Mag kindness die laaste woord hê. Ek gaan vir ons afsluit met hierdie gedig van Naomi Sharp-Nye. Before you know what kindness really is, you must lose things. Feel the future dissolve in a moment, like salt in a weakened broth. What you held in your hand, what you counted and carefully saved, all this must go, so you know how desolate the landscape can be between the regions of kindness. How you ride and ride, thinking the bus will never stop. The passengers eating maize and chicken will stare out the window forever. Before you learn the tender gravity of kindness, you must travel where the Indian in a white poncho lies dead by the side of the road. You must see how this could be you, how he too
was someone who journeyed through the night with plans and the simple breath that kept him alive. Before you know kindness as the deepest thing inside, you must know sorrow as the other deepest thing. You must wake up with sorrow. You must speak to it till your voice catches the thread of all sorrows and you see the size of the cloth. Then it is only kindness that makes sense anymore. Only kindness that ties your shoes and sends you out into the day to mail letters and purchase bread. Only kindness that raises its head from the crowd of the world to say, "It is I you have been looking for," and then goes with you everywhere, like a shadow or a friend. Dit is juis in tye soos hierdie, waar dit lyk of daar al hoe minder daarvan is, dat ons meer daarvan moet hê, deur die genade. Here, onderliggende, deurdringende goedheid, wat al lyk dit nie so nie, steeds alles by mekaar hou. In U hou alles tot stand. Gee ons deur die genade hierdie taal van die siel. Help ons om tot seën te wees en om seën te kan ontvang. Dankie vir al U seëninge en mag ons dit vandag werklik tel. Amen. Baie dankie vir julle voortdurende ondersteuning, en ek wil nie eers sê julle nie, dis ons hierso om hierdie forum op 'n manier hierdie platform aan te hou moontlik maak vir mense wat nie in persoon saam met ons kan wees nie. Jy kan die bankbesonderhede op die webtuiste kry of op die app of op die SnapScan kode. Baie seën vir jou hierdie week.